Hallo Maart, hallo vir die Kellys. Hoe gaan met julle? Hallo Dominee. Hallo Maart, dit gaan goed met Dominee? Baie goed, baie dankie julle. Hallo Maart, hallo Dominee. Hoe gaan dit met julle? Ek het vroeg vandag al my huiswerk klaar gemaak dat ek saam met julle almal die storie kan kom luister. Ek is bly, Frikkie. Ek hoop die maatjies is ook klaar en dat hulle nie te veel huiswerk gehad het nie. Dominee, gaan ons vandag bietjie verder hoor wat met Esau en Jakob gebeur het? Ja, jy, soos julle kan onthou was Esau en Jakob 'n tweeling gewees. En toe het Jakob mos eendag vir Esau gevang, toe hy hom daai pot sop gemaak het, toe hy so honger uit die veld teruggekom het, het hy hom vir sy eersgeboortereg, het hy gesê hy wil die eerste wees, toe hom gekil het met sy geboortereg. Onthou julle die storie wat ons laasweek gelees het? Ja, ai, dit was darm lelik van hom. Maar ek onthou, Isak se gunsteling seun was Esau en Rebekka het mos meer van Jakob gehou. Ja, dit is nie mooi, dis jy's heeltemal reg, Frikkie. Rebekka het ook nie mooi gemaak met haar kinders nie. Isak was baie oud geword en kon nie meer sien nie, haar man. En eendag het sy gehoor hoe hy vir Esau wou seën as die eersgeborene. En toe het sy besluit sy gaan 'n plan maak sodat sy dat hy nie vir Esau kan seën nie, maar vir Isak. Maar Dominee, Rebekka het mos afgeluister toe Isak met Esau gepraat het. En toe gaan vertel sy vir Jakob. Ja, net so is. Rebekka was baie oneerlik geweest. Sy was kelm geweest. Sy het vir Jakob gaan sê wat hulle gaan doen. Hy moet vir haar twee lekker bokkies bring en sy gaan vir hom kos gaan maak net soos wat haar man daarvan hou. En dan het sy die velle gevat sodat Jakob dit om sy arms kan sit sodat hy so harig soos sy boetie kan wees. Ag nee, Dominee. Het Isak gedink dit was Esau? Ja, maar jy moet onthou hy was baie oud geweest. En vir 'n oomblik het hy gedink, want Jakob klink soos hy het nie geklink soos Esau nie. En toe sê hy moet nader kom. Hy wil aan hom voel, maar omdat hy hierdie velle om sy lyf gehad het en hy so harig gevoel het soos wat Esau, toe kon hulle hom so vang. Dominee, wat beteken dit wat Isak gedoen het om hom te seën? Seën was 'n baie belangrike ding gewees in die Ou Testament. Kyk, ons seën mekaar ook in die kerk as ons vir mekaar sê ons seën mekaar met die teenwoordigheid van God. Ons seën mekaar dat ons God se liefde en die genade van ons Here en die teenwoordigheid van die Heilige Gees sal ervaar. Maar in die Bybelse tyd het 'n pa, wanneer hy die familienaam oorgegee het aan die oudste seun, die eersgebore seun, het hy daai seun geseën om te sê van nou af vat jy die familienaam voort. Van nou af kry jy al die rykdom, kry jy al die besittings, kry jy is jy die hoof van hierdie familie. En daarom het sê die pa vir Esau seun as die eersgeborene om die familienaam voort te. Maar Jakob het toe besluit om sy boetie te verkil. O Gonna. En nou die verkeerde seun geseën. Wat het toe gebeur? Esau was seker woedend. Ek dink Esau kon nie glo dat sy broer hom vir 'n tweede keer gekil het nie. Eers vat hy sy eersgeboorte reg en toe die sy seun, arme Esau. Dit is so, né? Dit was Esau was baie kwaad geweest omdat sy boetie hom so gekil het. Hy wou hom doodmaak. Jakob moes toe vlug van hulle af en Esau toe vir sy ouers versorg toe hulle tot hulle baie oud geword het. Dis 'n baie hartseer verhaal hierdie hoe mense bereid is om vir hulle eie gewin, vir hulle eie belangrikheid selfs hulle familie te na te kom en te sê maar wat's vir hulle belangrik en hoe kan hulle dinge doen vir hulle eie gewin om mense te na te kom en nie te sê wat's die belangrikheid van die familie nie. Maar weet julle wat's die mooiste van hierdie verhaal? Is hoe God 'n God is wat selfs uit slegte dinge sy koninkryk na voorskom. Hoe God 'n God is wat die heeltyd vergewe. Hoe God selfs sy volk uit hierdie stuk gebrokenheid, uit hierdie sonde laat voortkom het. Dat God 'n God van liefde en omgee is. So hierdie is een van God se mooiste verhale van genade en dis wat Jesus Christus vir ons kom bewys het. Dat dit is nooit te laat, dis nooit verby nie alhoewel ons mense soveel verkeerde dinge doen. Dis hoekom ons ook geseën word deur God sodat ons 'n seën vir ander kan wees. Uit ons gebrokenheid wil hy sy koninkryk in die wêreld invat. So mag wanneer ons hierdie verhaaltjie hoor dat dit werklik so baie in ons lewe vir ons beteken. Om te weet al het twee broers mekaar gekil, het God daaruit iets goeds
na vore kom, want hulle het op al twee op einde van die dag tot inkeer gekom en nog steeds teruggekeer na God. Kom ons bid saam. Ons almagtige God, Here, wanneer ons so deur die lewe gaan, is ons soms so besig om in die lewe net te wil hê wat ons harte begeer. Ons eie begeertes na te jaag en dat ons soms dit so belangrik word in ons lewe dat ons nie omgee wie kom ons te na, wie maak ons seer. Wie is die mense wat naby in ons wat ons in die afgrond indruk nie. Here, hier is die mooiste verhaal in die Bybel waar twee broers mekaar te na kom vir die eersgeboortereg. Dat dit 'n verhaal is wat in u woord opgeneem is. Maar dit 'n verhaal is waaruit ons kan leer om te sê, maar God is die God wat kan skep en uit hierdie stuk gebrokenheid het hy die volk laat ontstaan, het hy die nageslag, Jesus Christus vir ons na vore gebring. Dat genade en liefde en omgee 'n werklikheid is. Maar dit help ons om anders te kyk in ons lewens vandag, hoe ons mekaar hanteer, hoe ons moet optree. Wanneer ons geseën word as die familie van God, om te sê ons is deel van God se volk, hoe moet ons in die wêreld inbeweeg en nie mekaar seemaak nie, maar mekaar seën met daai seën van God. Here, laat hierdie verhaal ons nie laat kyk oor ons lewe. Ons bid dit in Jesus naam alleen. Amen. Bye-bye maatjies, bye-bye Hees, bye-bye Frikkie. Bye-bye Dominie, bye-bye maatjies. Sien jou weer. Ja, bye-bye hoor. Bye-bye Dominie, bye-bye maatjies.